So goeiedag, my naam is Richard Peens, ek is die tegniese adviseur vir Voermeester. So ons sit tans in 'n situasie waar weiding nie alles voordelig vir ons is nie en ons gaan dalk ons kalvers vroeër moet bemark. Werk so basies tussen 3 weke of 'n maand voordat ons die kalvers gaan speen, sien hom op 3 maande ouderdom, 120 kg lewendige massa, gaan ons die kalvers probeer om 'n kilogram kruipvoer. Voordeel van kruipvoer is om die rumen te ontwikkel. En sodra die rumen van die dier ontwikkel of begin ontwikkel, gaan sy voeromsetvermoë verbeter. Die methode is, ons gaan hulle, as jy nie 'n kruiphek het nie, is jy kan altyd die kalvers afhok, vir hulle die kruipvoer gee, koeie uitjag, hulle vreet klaar, maak die hek oop, hulle gaan uit na hulle maas toe vir 'n periode van 7 dae, dan behoort hulle te verstaan dat daar kruipvoer is. Kruipvoer is 'n roetine aksie. As mens dit 8 uur in die oggend doen, dan moet dit 8 uur in die oggend bly doen. Die kalvers sal vanself dan begin kom. Kruiphek werk dieselfde. Jy sal hulle die eerste paar dae afhok, hulle sal deur die hek kruip, hulle sal toegang hê tot die kruipvoer en dan gaan hulle weer terug. Daar's 'n klomp maniere. As ons minder as 15 diere het, sal die aanbevole riglyne wees om dalk vir hulle neusring te gee, dat hy langs sy ma gespeen word, met nog toegang tot sy kruipvoer, en dan van daar af sal hy aangaan. Die groot geheim hier is om speenskok te verminder of stres. Ons onthoring hulle nie, ons kastreer hulle nie, ons brand hulle nie, niks gedurende daai tydperk nie. So hulle loop in daai kamp saam met hulle maas, koeie deurmekaar vermeng, so die omgewing van die kalf. As jy hom so gevang het en geskuif het na 'n ander plek, dan is die aanbevole riglyne dat jy hom kraal vir 'n periode van 7 tot 14 dae, genoegsame rietvoer, sy kruipvoer wat hy ken, laat hy deur die tydperk gaan, van daar af kan hy dan uitgaan. Nou as jou dier wurms het, dan outomaties gaan dit jou sak raak, want die dier gaan nie groei nie. So daai tyd, 3 maande, daai tydperk wat hy nog by sy ma loop wanneer hy begin kruipvoer eet, sal dit raadsaam wees dat die boer die dier ontwurm met 'n goeie ontwurming, weet dat daai parasiete knel die dier se groei. Jou diere groei stadiger, so hy is die hele tyd in 'n wanbalans. So ontwurm die diere, hulle gaan dan beter groei. As ons dit doen, dan haal ons die druk af van ons koeie af. Ons koeie trek nie plat nie, hulle vermaar nie. Ons gee vir hulle ook 'n kans om dan deur die winter te